In hierdie episode gaan ek vir julle wys en vertel oor kunsprojekte wat baie lekker gewerk het, wat ons goed gaan van buite gebruik het om in die klaskamer te maak of buite te maak. So een van hulle was om papier te maak. So ons het ou stukkies papier gebruik en dit fyn opgeskeur en so geblend en dan het ons hierdie stukkie papier gemaak en klein saadjies ingesit so ons kan dit weer plant en iets kan weer groei. En die kinders het baie van hierdie projek gehou want dit is lekker vir hulle hande om hierdie squishy goed te vat. Nog 'n projek wat ons gedoen het is om buitentoe te gaan en die skaduwees van die plante te teken. En ek is nou binne want die wind is baie erg buite, maar ek gaan net vir julle in ons live lab nou wys. So ons het die klein kinders buitentoe gevat en die skaduwees net so geteken en dan het ons 'n baie cool abstrakte kunswerk met hulle gemaak. Hierdie is ons swamme projek wat ons met die graad 1's gedoen het. So ons het eers 'n bietjie beplanning gedoen. Hulle het baie oor swamme en fungi geleer en ons het na hulle klaskamer toe gekom en het die hele venster vol geverf en hulle het die wortels geverf en die mycelium en al die goed bo die grond ook, so dit het gewys wat hulle in hulle klas geleer het. Ons het dit met waterverf geverf, so dit was van die venster af, dit is baie maklik en ja, dit is baie lekker vir hulle. Ons het 'n teepartytjie gehou en die teesakkies gebruik om plante in te sit en ons gaan nou 'n kersiehouer met dit maak. So dit was ook baie lekker en dit lyk baie mooi. Iets wat ons baie doen by Green School is ons vat net bordkruit, kom buitentoe en teken net op die bakstene en die kinders doen baie hulle handskrif buite ook. En as dit nou reën, dan was dit net weg. So daar is so baie wat jy buite kan doen en so baie projekte wat jy kan doen. Jy moet net buite gaan kyk en so 'n bietjie dink oor hoe jy die natuur in jou kuns kan gebruik.